Ons het nou al so 'n week of 2 gekyk na die konsep van lydingstyd. 40 dae voor Paasfees doen miljoene mense die oefeninge van om een te word met die lyding van Jesus. Meer tyd in gebed, stilte tyd. Op ons Facebook doen jy die oordeenkings saam met ons. Daar's 'n boekie op die webwerf wat jy saam met ons sekere skrifte en goed kan doen. Sondagse dienste werk ons praat ons oor word een met Jesus se lyding. En ek dink kos dit verloor as kerk, nê? Nee, vir ons is Godsdienst Kerk Jesus is daar vir my plesier. Hy moet die lewe vir my lekker maak. Hy moet die lewe vir my makliker maak. O, ons sukkel met die konsep van word een met lyding. Is jy bereid om op te offer vir die koninkryk van God? Is jy bereid om met minder geld kla te kom want jy gee geld vir armes is? Is jy bereid om bietjie minder tyd aan jouself te spandeer, jou stokpertjies, jou hobbies? want jy wil enteer by die kerk en jy laat sy koninkryk kom en al daai konsepte ons ons is geneig na 'n godsdienst toe van my plesier my gemak en Jesus het gekom om die lewe vir my lekker te maak kruisfix en lydingstyd is alles oefeninge van nee ek het gekom vir sy koninkryk en ek is 'n dienaar van hom 'n volgeling van hom en ek oefen om al hoe gehoorsaamer om te weet. Jesus sê hierdie woorde: "Hy wie my liefhet, sal my gebooie bewaar." Jy sien gehoorsaamheid gaan saam met liefde. Jy kan nie sê jy het God lief, maar jy luister nie. Jy kan nie sê jy het Jesus lief, maar jy's nie gehoorsaam nie. So hierdie reeks gaan iets van ons oefen ons gehoorsaamheid hoe nader ons kom aan Goeie Vrydag. Nou, die woordjie waarmee ek speel is kruisfix. En ek het jare gesê dit kom van ek het eendag verby 'n gym gery en die gym daarboort gestaan CrossFit. En net daai vraag het by my opgekom. Hoe krys CrossFit is ek? Nou van my vriende, toe later nou in die reeks en preke, kom van my vriende my toe en sê hoor jy ons is by 'n Kruisfiks of 'n CrossFit uh gym en ons oefen daar. En nou vra ek hulle, wat doen julle? Ek bedoel weights en draaf en alles. Nee nee nee, sê hulle vir my CrossFit het iets te doen met jou hele liggaam en jy is oor die grense CrossFit. Jy sien net fiks in jou sê arms bicep is net so groot of jou bene is net so sterk of jy kan ver dra of weet jy. Hulle sê dis iets van 'n heel mens fiksheid, 'n heel mens sterkheid en dan sê hulle hierdie woorde en dit alles begin by jou kern. Nou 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 ek soos in my garden en hulle sê ja, hoe sterk is jou maagspiere? Dis dis amper die sentrale Oefeningspunt van CrossFit training is hulle maak jou kern sterk en vanuit jou kern uit, ehm um, doen jy die res. Nou, hier's 'n belijdenis. Hulle vat my toe na een van hierdie CrossFit gyms toe. And it was embarrassing. Ek glo daai mense hang aan hulle arms, hulle spring van arm na arm na arm, hulle loop op hulle arms rond, hulle hang op soeke balle en dan hou hulle hulle balans en hulle doen amazing goed. As ek sulke maar meisietjies en ek met my muscles, ek kan nie eers myself 'n push-up om tren doen nie. So hier vat hulle my in daai CrossFit gymsin en ek sien dit gaan oor totale fiksheid, sterkte van jou kern. En dit was vir my amazing en ek het agtergekom eintlik hoe sleg is my liggaam en en hoe unfiks ek regtig en van my rugspiere en my maagspiere en al. Okay, dit was 'n goeie wake-up call vir my. Want toe ek uitstap wan dink ek hoe kruisfix is ons regtig en wat is my kern my geestelike kern jy sien hoe hoe, hoe lyk my geestelike kern ek ek skaam my dood kom jy ons sê Petrus of Paulus kom terug uit die doodheid en hulle kom leef saam met my en jou en Petrus en Paulus leef voluit vir Jesus en ek en jy leef langs hulle hoe embarrassed sal my lewe lyk teenoor hulle sê Hulle is Crossfix. Hulle staan die oggend op en begin dadelik om die Here te dien met stilte en gebed en afsondering. En sy eerste daad vir die dag is liefde teenoor sy naaste en weggee en opoffering. Verkondig die evangelie, praat met mense oor Jesus. En hulle is vol van die Gees en hulle en hulle stap ver entes en stap na 'n dorpe toe om Jesus te verkondig. En, en ek en jy <laughs> ons leef vir onsself. Ons ry met karre, ons koop vinnig koffie langs die pad en ons word al hoe vetter en gemakliker en geestelik word ons al hoe vetter en gemakliker en ons leef net vir onsself. Hoe CrossFit. Sal ek en jy lyk like, langs iemand soos Paulus of Petrus of seker en Berste langs Jesus? Want laasweek het ons gekyk hoe word ek en jy kruisfix? Hoe oefen ek en jy ons kern van ons geestelike lewe om meer gewillige gehoorsaam te wees gees en liggaam. Die hoofpunt laasweek is ons bestudeer Jesus. Ons kyk na Jesus. Ons kyk na die kruis, ons kyk na sy lewe, ons kyk na Getsemani, ons kyk na sy disippels, ons kyk na sy verhoudings, kyk na sy woorde. Ons bestudeer Jesus en dit help ons om onthou vind om elke keer baam toe te gaan en te gaan hardloop, elke keer Bybel toe te gaan en te gaan luister, elke keer Sondag kerk toe te kom om deel van ons mense en gemeenskap van gelowiges te wees. Ons kyk na Jesus en hy oefen ons hoe om kruisfiks te wees. Nou, ek het dit hierdie week bietjie gaan doen. Ek het hierdie week regtig gaan kyk na Jesus se hele lewe. En ek het interessante goed net ontdek, iets. Kom ek sê vir jou wat ek ontdek, net eenval ek kan hom net die antwoord gee. Ek het ontdek hy het nie kruisfiks geword Die laaste 20, 30 dae voor Paasfees nie. Ek sien hy kryswiks, krysfiks geword van die ouderdom 12 af. Dis wat ek kon raak sien in die Bybel. Toe hy 12 was, ontduil hy raai daai tyd, hy 12 was, hy samesy male hier, hy slem toe gegaan vir hulle normale offers. So hy het groot geword in kerk. Hy was altyd deel van tempel en kerk. En toe hy 12 was, toe begin hy gesprekke en streyery met die skrifgeleerdes en die Fariseërs. En sy ma en pa het kla maar die offers en alles op pad terug huis toe na Nazareth. Ehm um, en en op pad terug kom hulle agter Jesus is weg. En 3 dae soek hulle hom. Hulle kry hom mee en hulle gaan toe al die pad terug Jeruselem toe en hier kry hulle hom in die tempel besig om te stry met die Fariseërs en die skrifgeleerders en hy sê vir hulle hoor jy ek is besig om kruisfigtig te word. Ek doen die werke van my Vader. En ek moet hierdie goed hê. Kom ek lees vir jou Lukas 2 vers 51 is wat daar gebeur. Hy sê hy is toe saam met hulle terug na Nazareth. Uh Nazareth toe. En nou hierdie woorde: En was gehoorsaam aan hulle. Sy ma het al hierdie dinge in haar hart bewaar en so het Jesus groot geword en in wysheid toegeneem. Hy was geliefd by God en almal wat hom geken het. Gies sy nou byder om 12 het Jesus sy gehoorsaamheid spiere geoefen teer aan sy ma gehoorsaam te wees. Hierdie hierdie is challenging mense. Hy sê ek is geroep vir God, die Vader om die koninkryk van God te laat kom en ek gaan sterf aan 'n kruis en ek gaan die hele wêreld red. Ek gaan in die naam bo elke ander naam eendag, die naam Jesus, die ultimate naam, God van die hele al skepper van hemel en aarde. Dis ek Jesus en raai wat? Ek gaan gehoorsaam wees aan 'n vroutjie met die naam Maria en 'n man met die naam Josef. En hy gaan so gehoorsaam wees dat almal in die buurt gaan sê: "Ag, oh, wat 'n wonderlike kind. Sy is nie oulik nie. Kyk hoe mooi help hy hulle. Kyk hoe draai hulle kos, my kinders. Kyk hoe, hoe stout hy die aspluk uit en sit dit uit. Kyk hoe byt hy tande. Kyk hoe sny hy die gras. Kyk hierdie oulike seun, Jesus. Jy sien, hier's ons probleem. Ons dink ons fisiese lewe ons gehoorsaamheid aan verkeerskonstabel, ons gehoorsaamheid aan polisie, ons gehoorsaamheid aan landsreëls, ons gehoorsaamheid aan 'n skoolhoof, ons dink ons gehoorsaamheid aan wie, wat en wat ook al het niks daarmee uit te waai nie. Ek luister net vir God. Ek luister net vir Jesus. I'm a follower of Jesus. Jesus sou vir jou sê: "Word gehoorsaam aan jou ouers." Gaan was die kar as jou pa vra was die kar. Sny die gras as jy die gras. Doen jou huiswerk. Leer en eksamen. Ry se sakh, ry so vanaand as jy moet soos wat die, die spoed gerui sê. Jesus sou sê jy oefen jou kruisvukspiere deur jou kern te oefen en jou kern van kruisvukspiere is hoe gehoorsaam is jy? Punt. Gehoorsaam is jy aan alles. Gehoorsaam is jy aan jou land, aan jou owerhede, aan jou skoolhoofte, jou jou baas, jou plekke. Hoe gehoorsaam is jy? Of is jy so bietjie soos ek? Hierdie is nou confession time. Ek het 'n ingeboude rebellie in my. As iemand sê ry 60, as ek hoekom? Ek kan aan 80 ry. As iemand vir my sê staan links, dan sê ek hoekom hier regs nie. As iemand sê staan in die ry as ek daai ry skorte. As iemand vir my sê ons doen dit so, dan sê ek hoekom moet dit nie so nie. Ek ek het 'n ingeboude ongehoorsaamheid in my. Ek was ongelukkig meer as een keer in die hoofsekantoor en nie omdat hy gesê het jy is oulik nie. Hy het maar gesê ek's bietjie oulik, jy weet, hy het daai oefening op my gedoen. Haai, as 'n keuter. My my pa, ma, alle wat nie toe ek diener was, was hulle nie soos ene ander eens om oulik. Elke Vrydag is die gras gesny, Saterdag is die beddings gespit, sy kamer is altyd skoon, sy huiswerk is nee, nee, nee. As diener, my ma en pa het maar bietjie gemoun oor my. Ek was nie kruisfixs. En hier sien ons, hoe word jy kruisvigs? Bestudeer Jesus se lewe en Jesus wys vir ons, jy oefen jou hele lewe aan jou gehoorsaamheid. Hier's die bottom line. Dis maklik om gehoorsaam te wees aan 'n owerheid wat jy kan sien. Dis moeilik om gehoorsaam te wees aan 'n God wat jy nie kan sien nie en 'n sagte stemmetjie binne in jou. Dit's baie moeilik. Dit's baie moeiliker om gehoorsaam te wees aan hierdie Heilige Gees hier binne in jou. Jy kan hom nie sien nie. Jy kan hom tot strai kom tot redeneer. Jy kan hom sommer net afskakel. Jy kan nie doen wat jy wil. Jy hoef nie hom te luister nie. Hy beg nie, hy nek nie, hy stuur nie 'n invoice nie. Hy klop nie die hele tyd nie. Hy's nie, hy gaan nie met jou raas nie. Hy gaan nie met jou slaan nie. Hy gaan net in jou hart sê: Vergewe. Hy gaan net in jou hart sê: Deel uit. Hy gaan net in jou hart sê: Praat oor Jesus. Hy gaan net in jou hart saggies sê: Wees nice. Dit is die vrug van die Gees was jou geduld. En jy kan daai stemmetjies so maklik dooddruk en dan is jy krys onfix. Dan is jy gereed om Jesus te volg nie. Jy's nie gereed om hierdie wêreld 'n beter plek te maak nie. Jy en ek is onfix stad. So, sodat's baie makliker om gehoorsaam te wees aan uiterlike owerhede gesagstrukture ensovoorts en dis die begin van oefening van krysfix. Ek wil nog 'n trekkie verder gaan. Jy eie kan ook gehoorsaam wees net aan jou local kerk. Jou domine jou predikant wat sê ons is Sondag by die kerk bymekaar wees gehoorsaam wees daar. Ons doen klein groepe, dan doen ons klein groepe. Ons sing saam ons sing ons. Ons gee van ons geld aan geuels. Jy sien dis baie makliker om jou kruisvigs kernspiere te oefen met uiterlike gesagstrukture as om na hierdie sagte stemmetjie van die Heilige Gees te luister. Ek het agtergekom As ek nie na die uiterlike stemme luister nie, luister ek ook nie na die sagte innerlike stemmetjie nie. Hoe beter dit gaan met my uiterlike stemme, hoe kalmer ek ry, hoe sagter ek met my vrou en my kinders is, hoe meer ek net na alles luister, hoe meer my rekeninge op datum betaal is en alles net goed is, hy, hoe makliker luister ek ook vir die Heilige Gees. Want daar's hierdie oefening in my om te luister. Nog 'n versie oor Jesus wat gehoorsaamheid geleer het. Hoor hierdie woorde. Hebreërs 5 vers 8 sê: "Selfs al was hy die seun, die seun van God, het hy gehoorsaamheid geleer deur wat hy gelei het, Leid, lang y, lyding, pyn." Op hierdie manier het hy volmaaktheid bereik sodat hy vir almal wat aan hom gehoorsaam is, die bron van ewige verlossing kon word. Hoor net da. Jesus, al was hy die seun van God, moes hy gehoorsaamheid geleer het deur dit te oefen deur te lei deur te luister na sy ma en pa deur te luister na die tempel op 'n dag kom ek vir jou 'n lekker ene op 'n dag kom hulle by Jesus se disippels en sê gee Jesus nie tiende 'n bydrae vir die kerk nie nou hulle kom by Jesus en sê oeps ons is vasgevra hulle vra hoekom gee jy nie 'n tiende by die kerk nie en Jesus sê eintlik hoef die seun nie vir die pa geld te gee want alles is God se en ek is sy seun en eintlik hoef ek nie maar dan sê hy hierdie woorde maar om te keer dat baie mense struikel en hulle vinger na ons kan wys gaan gou see toe en gaan vang 'n vis en jy gaan geld in die vis se mond kry en dan vat jy daai geld en dan betaal jy my tempelbelasting vir my en vir jou Petrus hoor wat doen Jesus hy's gehoorsaam aan die aardse reëls van die tempel hoef hy te wees nee hy is seun van God My leer gehoorsaamheid. Hy doen dit hoekom? Want hy wil kruisfiks wees want oor 2, 3 jaar van nou moet ek op Golgotha opstap. Ek gaan julle spykers in my hande kap my en 'n doringkron op my kop sit en hou op my rug slaand en die redding van die mensdom hang af van hoe gehoorsaam ek kan wees. Hierdie woorde, daar's iemand by jou werksplek op pad hel toe omdat jy hom gehoorsaam is. Omdat jy die kruis fiks is nie. Van jou kinders het nie respek vir Jesus nie oor hoe jy leef. Oor hoe jy skree, oor hoe jy drink, oor hoe jy kwaad word. Hulle soek Jesus, maar hy kry 'n ongehoorsame ma of pa. Hy kry 'n ongehoorsame vriend of wat ook al. Ek wil nie skuldgevoel op jou laai nie. Ek probeer vir jou wys hoe belangrik is dit dat ek en jy kruis fiks moet wees want Jesus het geoefen van klein tyd af om kruisfix te wees en dan daai laaste woorde wat ons gelees het want sy gehoorsaamheid het die verlossing gebring vir die hele wêreld my en jou gehoorsaamheid aan kruisfix het die redding van iemand anders in gedagte as ek en jy die kruisfix leef nie is al mense wat hel toe gaan as Jesus nie kruisfix was nie was ek en jy vandag op pad hel toe want dit is sterf fonds. As ek en jy nie kruisfix leef nie, praat ons nie met iemand met wie ons moet praat nie, nooi ons nie iemand kerk toe wat ons moet nooi nie. Gee ek nie my geld vir die kerk sodat die koninkryk van God uit kan brei en die prediking kan uitgaan op internet en streaming en TV en al die goed. As ek en jy dit nie doen nie, gaan iemand anders dalk help toe. Dis hoe belangrik kerkfix is. So, in my eie lewe, wat het ek besluit? Vaan nou begin ek gehoorsaam raak aan alles, klein en groot. As stem ek nie saam nie, alles is kwaad, alles is so maar aggressief aloor. Dan al sê ek Andrius Kruisvigs, oefen jou kernspiere, daai maagspiere. Wees gehoorsaam in die fynste detail wat jy kan, want môre oor môre sê die Heilige Gees vir my, stop by Jerika, stop by hierdie persoon. Gaan besoek daai ou in die hospitaal, gaan kuier by daai huissel, gaan preek daai preek, sê daai woorde van die kansel af. Alles gaan oor gehoorsaamheid en hoe fiks ek en jy is in ons gehoorsaamheid. Hoe word ons fiks? Ons het laasweek sê ek moet daarmee afsluit. Hoe word jy fiks? Deur te kyk na Jesus. En as ek en jy kyk na Jesus, dan sien ons hy het al op 12 jarige ouderdom begin. Ons sien deur sy lewe het hy gehoorsaamheid geleer deur wat hy gelaai het. Ons sien hy was selfs gehoorsaam aan die tempelreëls van daai tyd. Hoekom? Want hy wou kruisfiks word sodat hy op die kruis kon gaan sterf sodat ek en jy vandag vergifnis kan kry sodat ek en jy vandag kan sê jammer Jesus en hy sê vergewe hulle vader want hulle weet nie wat hulle doen nie hy hang aan die kruis vol liefde topfiks nie moeg nie moederloos nie kwaad nie vloek nie skel hierdie klop mense hulle maak my dood hulle weet nie wat hulle gaan tref nie né hy hang al fiks sterk vol liefde vol deernis volgeduld. Vader vergeef hulle. Hulle weet nie wat hulle doen nie. Is jy nie bly Jesus het dit gedoen nie? Ek is so bly ek kan Jesus ken as hy die kruisfigse mens wat vol liefde en empatie na my kyk, maar nou wil ek ook kruisfigs word. Ek wil een word met sy lyding en ek wil met sy selfde hart en fiks uit leef as waarmee Jesus geleef het. Kom ons luister na hierdie volgende lied. Hoe sal die mense sien dat ek die naam op my lippe de tu wat ek sing of goed wat of first that gets me may i battle by a dear me god met hart en vrees wat vloei nedie ouer terug 2000 jaar byne weder wat mos bloei die liefde maak by hartuer sag om liefde Jesus sien so liefde Jesus sien ik kries die, die balke van my aan Padgeruig rop bi, my padgeruig rop bi. My spensste gedo my lewe. Menag kyk daar verby bebi. Maar ander my van binne dan dek vir sussie so salbi. my van binnedat ek meer susie sal wees. Ek wil saam met mense bid wat sê ek is dankbaar, Jesus was kruisvigs. Want sy liefde het my lewe verander en ek wil kruisvigs word want my liefde kan wie iemand anders se lewe verander. God se beritsa. Hemelse Vader, dankie vir Jesus. Kruisvigs van kind af het hy geoefen aan sy gehoorsaamheid sodat hy eendag op Golgotha gehoorsaam kon sterf. Sy woorde: "Nie my wil nie, Vader, maar laat U wil geskied." Sy woorde: "Vergewe hulle, Vader, want hulle weet nie wat hulle doen nie." Here, dankie daarvoor. Vandag beleef ek liefde omdat hy gehoorsaam was. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen.